Goeiedag broers en susters, ek groet julle weer in die mooi naam van Jesus Christus. Ons tema vir die maand is die lig van die wêreld en ek gaan die bekende gedeelte Matteus 5 vers 14 tot 16 lees. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op die staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Nou Jesus gee die Christen beide 'n groot kompliment en 'n groot verantwoordelikheid wanneer hy sê dat ons die lig van die wêreld is, omdat hy daardie titel vir homself opgeëis het terwyl hy op hierdie aarde gewandel het, soos in Johannes 8 vers 12 en Johannes 9 vers 5. Lig van die wêreld beteken dat ons nie net ligontvangers is nie, maar ook liggewers. Ons moet 'n groter besorgdheid hê as net onsself, en ons kan nie net vir onsself leef nie. Ons moet iemand hê om voor te skyn en doen dit liefdevol. Hierdie titel is deur die Jode aan sekere van hul vooraanstaande rabbies gegee. Met groot pompositeit het hulle gepraat van Rabbi Juda of Rabbi Jochanan as die lampe van die heelal, die ligte van die wêreld. Dit moes vreemd in die ore van die skrifgeleerdes en fariseërs geklink het om te hoor dat dieselfde titel in alle nugterheid toegepas is op 'n paar boere en vissermanne met bronsgesigte en geilande wat disippels van Jesus geword het. Jesus het ons nooit uitgedaag om sout of lig te word nie. Hy het bloot gesê dat ons is en ons voldoen of misluk die gegewe verantwoordelikheid. 'n Sleutelgedagte in beide die prente van sout en lig is onderskeiding. Sout is nodig omdat die wêreld besig is om te verrot en te verval. En as ons Christendom ook besig is om te verrot en te verval, sal dit niks goed wees nie. Lig is nodig omdat die wêreld in duisternis is. En as ons Christendom die duisternis naboots, het ons niks om vir die wêreld te wys nie. Om effektief te wees, moet ons die Christelike eie soortigheid soek en vertoon. Ons kan nooit die wêreld vir Jesus beïnvloed deur soos die wêreld te word nie. Laat jou lig skyn voor die mense. Die doel van lig is om te verlig en bloot te lê wat daar is. Daarom moet lig blootgestel word voordat dit van enige nut is. As dit onder 'n maatemmer weggesteek word, is dit nie meer nuttig nie. Christus het geweet dat daar 'n sterk versoeking sou wees vir die manne wat dit in hulle gehad het om ligte te wees, om hulle lig te verberg. Dit sou die wêreld se aandag op hulle vestig en hulle so blootstel aan die kwaadwilligheid van diegene wat die lig haat. Christus het nooit die voortbring van geheime Christene oorweeg nie. Christene wie se deugde nooit vertoon sou word nie. Pelgrims wat snags na die hemel sou reis en nooit deur hul mede-pelgrims of enige iemand anders gesien sou word nie. Die figure van sout en lig herinner ons ook daaraan dat die lewe wat deur die saligsprekinge gekenmerk word, nie in isolasie geleef moet word nie. Ons neem dikwels aan dat daardie innerlike eienskappe slegs in isolasie van die wêreld ontwikkel of vertoon kan word. Maar Jesus wil hê ons moet dit voor die wêreld uitleef. Nou 'n stad wat op 'n heuwel geleë is, kan nie weggesteek word nie. So 'n stad is prominent en kan nie weggesteek word nie. As jy so 'n stad van 'n afstand af sien, is dit moeilik om jou oë daarvan af te haal. Net so wou Jesus hê dat die mense van sy koninkryk sigbare lewens moes lei, wat die aandag gefestig het op die skoonheid van God se werk in die lewe. Dit is soveel asof ons verlosser moes gesê het, jy moes heilig wees, want jou gesprek kan nie weggesteek word nie. Net so min as wat 'n stad wat op 'n heuwel gebou is, wat vir elke oog duidelik is. Alle mense se oë sal op jou wees. Nie ver van hierdie heuwel waar Jesus geleer het nie, is die stad Safed, wat veronderstel is om die antieke Betulia te wees. Dit staan op 'n baie vooraanstaande en opvallende berg. Mag ons nie veronderstel dat Christus op hierdie stad sin speel nie. In hierdie woorde van hom, 'n stad wat op 'n heuwel geleë is, kan nie weggesteek word nie. Hulle steek ook nie 'n lamp aan en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op 'n staander. Die idee van 'n staander gee die gevoel dat ons doelbewus moet wees om hierdie lig te laat skyn. Selfs wanneer lampe hoër geplaas word sodat 'n lig
meer effektief kan wees, moet ons maniere soek om ons lig op groter en breër maniere te laat skyn. Die teks sê dat die kers lig gee aan almal wat in die huis is. Sommige mense gee slegs lig aan 'n deel van die huis. Ek het vroue geken wat baie goed is vir almal, behalwe hul mans, en hulle neel nag tot nag, totdat hulle geen lig aan hulle gee nie. Ek het mans so dikwels by byeenkomste gesien waar hulle die huis verwaarloos en daarom mis hul vrouens die lig. Die eerbiedwaardige Beda, toe hy hierdie teks geïnterpreteer het gesê dat Christus Jesus die lig van die godheid in die arme lantern van ons mensdom gebring het en dit op die kandelaar van die kerk gesit het, sodat die hele huis van die wêreld daardeur verlig kon word. Die doel van ons lig, die doel om ons lig so te laat skyn deur goeie werke te doen, is sodat ander God sal verheerlik en nie onsself nie. Die doel van ons skyn is nie dat mense kan sien hoe goed ons is nie, en ons selfs glad nie gesien nie, maar dat hulle genade in ons en God in ons kan sien en uitroep, wat 'n Vader moet hierdie volk hê. Is dit nie die eerste keer in die Nuwe Testament wat God ons Vader genoem word nie? Is dit nie merkwaardig dat die eerste keer dat dit uitloer wanneer mense die goeie werke van sy kinders sien nie? Jesus het gewys op 'n breedte in die impak van disippels, wat dikwels amper belaglik moes gelyk het. Hoe kon hierdie nederige Galileërs die aarde, sout of die wêreld verlig? Maar hulle het. Die 3 prente saam is kragtig en praat van die effek van Jesus se disippels in die wêreld. Sout is die teenoorgestelde van korrupsie, en dit voorkom dat korrupsie erger word. Lig gee die gawe van leiding, sodat diegene wat hul pad verdwaal het, die pad huis toe kan vind. Die stad is die produk van sosiale orde en regering. Dit is teenchaos en wanorde. So moenie laat jou lig dof word en die wêreld jy nie sien nie. Moenie laat jou sout laf word en dan onbruikbaar is nie. 'n Stad is om mense saam te vind, soos ons onderlingse byeenkomste. Broer en suster, gaan in vrede, ek bid vir julle, wees sterk en volmoed, en hou aan die liefde van Christus, hou vas tot die einde toe. Bid vir julle elkeen, ek hoop julle het 'n geseënde dag. Groetnis.